Dag politieke spesiale Erfenisdag episode aan. Ons bespreek ons as Afrikaners en Suid-Afrikaners Erfenisdag ervaar en onthou. Om die bespreking te hou het ons vandag in die ateljee uh, twee gereelde aanbieders, Daniel Du Plessis en Xelth Paul Maritz en dan het ons ook ons gas Ghili Hofman. Nou is 'n paar vanne gepunt oor Ghili. Ghili kom uit 'n sielkundige agtergrond en as 'n geestesbreier het hy begin om atlete en spanne te help om beter te presteer. Sy ervaring daar het hom gelei tot die velde van leierskap, besigheid en kunste. Hy is ook 'n rubriekskrywer en uh, hy finis gokels, dis 'n makrokwessies en mikroervarings, ehm um, interessant en hy skryf ook daaroor as ook kultuur, identiteit en verandering. Gili, baie welkom by Politiek. Baie dankie. Dis lekker om hier te wees. Ons sien uit om jou hier te hê, natuurlik bietjie te praat oor julle gedagte van erfenis. Ehm ja. um, miskien moet ons daarmee wegspring. D dis dis 'n woord wat ons so gereeld hoor, nê? Nee, dis en ek ek dink baie keer in die Afrikaans, daal wel in enige taal seker, jy word groot met sekere woorde wat jy die hele tyd hoor en en die gevolg daarvan is jy gaan sit nooit en dink maar wat beteken dit nie. As ek vir jou sê so erfenis, wat wat beteken vir jou. Vir my is dit letterlik dit wat aan my oorgedra is van 'n uh, vorige geslagte af en ook nie net direk intwinning in my familie nie, maar in die gemeenskap waar ek is en in die instellings waar ek is en ook in my land op hierdie manier. So my vraag is ook aan jou. So ons het baie verskonde kulture in Suid-Afrika ja. natuurlik. Nou, is daar iets soos 'n Suid-Afrikaanse erfenis en hoe wa, wa, hoe gaan vind ons erfenis in Suid-Afrika? Is daar een wat ons moet ons probeer om 'n gedeelde een te vind? ek dink ek dink nie jy kan erfenis uh doelbewus gaan vind nie. Ek dink net dis mm -hmm. baie dinamies en ek dink dit ontwikkel self en dit is nie dit kan nie georkestreer word noodwendig nie. So ek dink daar is 'n Suid-Afrikaanse erfenis en ek dink dis belangrik dat daar so iets is omdat ons uit 'n geskiedenis uitkom waar ons juis geklassifiseer is en, en niks jy weet krys erfenis gehad het nie. Maar ek dink daar's effektief iets soos 'n Afrikaner erfenis mm -hmm. en dit sal ook verskil van iemand wat in die Kaap is tot by iemand wat bo in die kibotsona reg insit. So mm -hmm. um, ek dink dit dis baie moeg geen noodwendig ookie. As 'n mens praat oor erfenisse en jy sê dis wat ons wat ons gekry het, dit wat aan ons oorgedra is, dan besef 'n mens noodwendig en ek dink as Suid-Afrikaners en dan ook as Afrikaners is 'n mens deeglik bewus daarvan dis nie noodwendige erfenis wat net positief is nie. Ehm nee. um, en ek dink verstaan as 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 iemand wat gereeld werk met ander mense en en hulle wortelinge, is jy dalk ook juist gepas om dit te sê, hoe maak ons met hierdie erfenis wat nie noodwendig ideaal is nie, maar wat tog deel is van ek bedoel ons almal ken ons ons oupas en oumas ons weet van ons ouma grootjies en oupa grootjies wat wonderlik harde mense wat in harde grond geplant het en uit niks uit iet weet lewe geskep het maar hierdie uitspraak word gemaak oor oor wie hulle was en en dit natuurlik dit maak my jy weet laat my voel ek ek wil dit verwerp ek wil verwerp dat mense negatief is want ek ken nie die mense dit was goeie ja. mense dit was nie bose mense nie hoe maak mens daai ek dink ek dink dit is baie kompleks en mense moet aanvaar dat dit kompleks is en nie net kompleks is vir Afrikaners nie maar vir enige groep in die wêreld almal het eens iets in hul verlede wat hulle nie trots is nie en ek dink die enigste manier om regtig sinvol daarmee om, om te gaan is om die goeie en die slegte te aanvaar mm -hmm. om dit te kan doen moet jy weet wat die en die slegte en ek dink dis iets wat ons ongelukkig mee sukkel hmm. in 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 Afrikaaner geledewe as ek so spesifiek ja, so kan wees ja. om ons ons baie uh, veral jonger Afrikaners is baie oningelig oor wat die verlede was en om net, dan net dit te wil afskryf of nie daai gedeelte deel van hulle erfenis te wees of nie dink ek is is gevaarlik want ek is meer van die skool van gedagte wat sê aanvaar die goeie en die slegte weet wat dit alles is inbou dan daarop en leer hoe jy met leer as om net jou geskiedenis te sanitize en net die goeie goed uithaal. Ja, ne, maak wat nie het, gebeur het nie essensieel, nee. Ja. Presies, maar op daardie onderwerp van maak wat gebeur het en nie gebeur het nie. So daar's baie mense in Suid-Afrika wat na die benadering volg 'n sekere sin van iets soos kollektiewe skuld. So ja. wat is jou mening daaroor? Ja. Moet ons verantwoordelikheideneem as 'n groep wat gebeur het in die verlede of moet ons toe gaan en dit sê ons ervaar dis wat gebeur het, maar ons het aanbeweeg, dit stei dit almal anders ook? Of? Ek dink dis dit en dit. Ek dink nie mm -hmm. dis dit of dit nie. Ek dink wat Paul gesê het is my baie interessant so op ja, in my interview ek sê van die makrome in die mikro en ek dink hier sit baie van toepassing op die microvlak. Het ek my ouma en my oupa geken, hy was hardwerkend. My oupa was in die broederbond gewees en my ouma het gestem vir die NP toe hulle nie eers op die stembrief was nie. Dit is nog dink ek 'n blokkie gaan inteken. So hulle was wonderlike mense. Daar waar hulle dag tot dag met mense in, in, in omgang was, het hulle mense met respek hanteer en het hulle nie noodwendig doelbewus enige sekkogasie toegepas. Nie. Maar hulle het 'n hulle het te Kruisy 'n blokkie gaan trek wat 'n party gevat het as 'n mandaat om 'n beleid uit te voer. Gesê het geset, ons sit jou Kruisy, ons het jou ondersteuning, so ons aanvaar jy's okay met wat ons doen. So die kollektiewe gedeelte is belangrik, ek ek dink ons het in die middel 90s, ek weet nie ou jole manne toe was nie, ek was toe se so 10, 11, het ons 'n het ons 'n groot oomblik gemis waar ons dit kon gedoen het en ons veg sedertdien om aan te beweeg, maar jy kan nie aan weg as jy nie erken nie. Besoek die oomblik die oomblik was ek dink die die oorgang van in mm -hmm. um, Nelson Mandela se vrylaatiging in 1990 Kudesa die eerste demokratiese verkiesing en Nelson Mandela se termyn en ook dan daai ongelooflike oogtepunte van 'n wêreldrakbybeker en 'n sokkerbeker. So daar was 'n klimaat wat geheers het waar ek dink ons en die WFK was natuurlik ook in daai tyd geweest. Om te sê ons aanvaar as 'n geheel al was ek nie net wennig op in die hele individuele vlak daarvoor verantwoordelik dat dit wat ons in die verlede gedoen het verkeerd was en nie eers dit het gebeur nie ek het toevallig hiernaweek in 'n interessante gesprek gehad met Aldewand Flug, wat die enigste apartheid minister was wat wel na die WFK toe was. En en dit was skrikwekkend om te besef van almal wat betrokke was. Wat hy die enigste een wat bereid was om te gesê ek ek staan pa hiervoor en ek dink nie dit is stewige fondamente om 'n nuwe erfenis op te skep nie. Ek, ek ek wil eintlik jy weet ek ekte ek spesifieke vraag, maar ek wil hom baie ver gaan haal. Ek so, in 1910 of kom ons sê van 192 tot 1910 het het van die leiers in die land en dit was op daai stadium hoofsaaklik natuurlik Britte en, en en boere, gewees. ek dink Afrikaners nog het nogie het nogie bestaan nie, so mosskyn regtig sit as Afrikaners gewees nie, maar ouens sit aan altoe kante van die tafel gesit en hulle sê wat noem ons hierdie en wat maak ons hiermee? Hmm. En toe is daar losweg hierdie bond gemaak wat ons nou Suid-Afrika noem en natuurlik daar's daar's aan dit 'n klomp wonderlike kwessies maar die punt is hier's 'n klomp regtig verskillende kulture mm. en ek dink as ons praat oor erfenis dan moet ons mekaar sê hier's hier's kulture wat baie ver van mekaar af is ek meen selfs ehm um, selfs tussen ek as noordelike afrikaner en iemand anders wat in die Kaap is wat net soveel afrikaner is vir dieselfde taal as ek praat wat hou van dieselfde dinge is daar wesenlike ideologiese verskille in baie gevalle wat nog te sê van iemand wat 'n Koza is wat wat sit in ons Londen. Ehm um, en iemand wat Tswana is wat sit in Afrika. Hulle twee het nie noodwendig soveel dinge wat oorvleel nie. Nou om nou hoekom ek dit sê is ons sit in 'n situasie waar ons vir 11 groepe en minimum 11, ja, moontlik so baie meer groepe. Ja. Ehm um, 'n gemeenskaplike erfenis wil kry. En op hierdie stadium is die een ding wat ons gevind het as hierdie media dop hou is ons almal hou van braai oor die ja, algemeen. Ja. Um, ehm maar is braai 'n volhoubare ding. Ons almal dink apiwe dianti is great. Maar buite van dit is daar regtig ehm um, genoeg of en, en moet ons op 'n kunstmatige manier erfenis kweek? Ehm nee. um, of moet ons dit laat organies uitkom met die risiko dat dit nie gaan organies uitkom dalk nie omdat daar te veel verskille is. Hoe maak mens daarmee dink jy? Ek dink daar is eers insa binnige gesprek in elke kultuur wat moet plaasvind en en daarom is ek baie geïnteresseerd in die gesprek wat binne ons kultuur aan die plaasvind is daaroor. Uh ek dink ek dink baie mense weet nie eens meer Afwindsdag is mee, Afwindsdag jy hulle ken dit as a bride day om maar daar raakpunte gevind is wat hulle besluit het op en en ek dink dat hierdie week al baie cool ding braai sa tradensie uitgekomme deur ou wat uit 'n boete uit wil kom waar die woord braai wil sê maar opheld dit my braai en dan op 'n braai alleen. So braai braai dit is by 'n vakpunte ook. Jy weet ek dink ek as ek ek was verlede week in die Kaap geweest as ek daar in die city bal is tussen jong meerder Afrikaners dan voel ek soos die mees aan cool persoon in die geskiedenis van die mensdom. En as ek by my by my familie in Namibia is op die grens van Botswana ehm um, dan voel ek soos of ek die diepste is, verstaan jy? So en yeah. lot niks in my verander nie. So ek dink net daai selfde beginsel ehm geld vir daar's baie raakpunte. Ek ek het nou na nou 'n vergadering met 'n uh, kliënt wat 'n uh, Cosa vrou is wat daar my maar 'n dom mens wat in Pretoria geword het en wat baie tikkies geswat het. En daar's soveel goed wat ons kollektief oor praat mm. oor oor ons studente daar en ons ervarings as jong mense in Afrikaans. So ek dink ek dink daar is 'n uh, dit ek is altyd ongemaklik met iets wat doelbewus gekweek word. Ehm mm um, want ek dink net mense koop dit op. In nie en as dan op die ouen in die volhoubaar nie, maar ek dink dis belangrik dat daar gesprekke daaroor is. Ehm um en en dan binne ons gemeenskap self dink ek is dit belangrik om ek is baie meer geïnteresseerd in onlangse erfennis en geskiedenis as en wat in die nal baie toekomsvoorlay as wat oor 100 jaar gaan gebeur of sounte jare beere maar op daai onderwerp ek meen dis dis ek wil eintlik al vir die laaste twee vrae kombineer so hmm. as jy nou moet praat met 'n jong afrikaner en jy sê hierdie is wat jou benadering tot die verlede moet wees wat sou jy sê is dit ek ek sou sê gaan maak seker wat het gebeur mm -hmm. want ek is ek het en dit is 'n narratief wat met ek met feesmas vol opgetel het was baie jong afrikaners wat sê um, ek het niks gemaak by apartheid nie mm -hmm. en dan sê ek so kom ons ek hoor wat jy sê jy was dalk jy was dalk nie 'n kind in daai tyd nie maar jy baat tot vandag toe nog op 'n sekere mate daarbey so iemand so, is, so die onkinde mm. ek dink onkinde is gevaarlik so gaan maak as ek ek biter sessie vir geweld 11 leiers aan in die middel van die jaar by Altico vier jeugberaade en dan wys ek vir hulle doodgewone apartheidswette. Goed wat daar was. Goed wat nie opinies is nie goed wat feite was. Dan dan bashal meisies intower uit. Dan saksies hoekom hy lê nou. Nee, Niemandig weet dis wat dit was nie. So mm -hmm. vir baie van hulle is apartheid 'n baie abstrakte idee en hulle is nog nie gekonfronteer met die mense se belewenis daarvan of wat dit dag tot dag vir iemand beteken het nie. Toe sê ek is 'n aanhanger van die konsep, ek gaan net Engels gebruik van white privilege in die konteks van se taal. Ek privilege. weet nie vir geaanommeer, ek weet nie. Ek mm -hmm. dink die mense se aanhanger of verfyender van nie ek dink dis 'n gegee wat daar 'n mate van bevoordiging is. Ehm mm um, dit verskil van wit mens tot wit mens, maar ek dink jy kan aanvaar dat ons almal met 'n mate van bevoordiging geword word. So ek het eintlik 'n idee op jou toets nou in geval wat ek al gehoor het waar mense vir my sê hoor jy dis nie billik vir die wat reeds in 'n bevoordeelde posisie is soos waar ons nou sit in Pretoria met wat ons voordele is en ons onderrig en alles ons is eintlik relatief wel af in vergelyking met baie ander afrikaners. Ja so hulle sê dis nie regtig wil ek dat ons verantwoordelikheid neem in what privilege erken wanneer hulle in 'n baie swakker ekonomiese posisie is en dan word daai beginsel gebruik om hulle te onderdruk ja dis weer die makro mikro ding ek dink hmm. as as 'n geheel kan jy dit aanvaar al weet ons daar op 'n op 'n persoon tot bescherm basis kan jy voorvalle kan kry waar mense nie noodwendig dieselfde bevoordigings as ek of jy gehad het en ek kom uit die middel van die middelklas uit daai posisie waar jy nie weet of jy op pad op of op pad af is. Dit kan afhang van wat se tyd dit die maand dit is. So dis nie dis nie bevoordiging in terme van my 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 pa se roep en ons se wynplaas en ons het somers in die Franse platte landspan hier. Dis nie daai bevoord. Dis nie die idee dat ek toegang gehad het tot dootgewone goeie onderwys, dootgewone goeie mediese sorg en dat ek in 'n 'n gemeenskap grootgeword het waar daar basiese dienslewering was. Dis dis wel van ek belaat. Maar weer eens soos wat jy sê, dis dis 'n dis 'n mikronoom Ja. Er my ek dink so jy sê mens moet waarskynlik nie hierdie makro beginsel gebruik om mikrobelig toe te pas nie. Nee, ek maak min ek dink dis sukna nie dis 'n debat vir 'n ander dag. Ja, is daar is dan die erfenis gespreek nie. Ek dink net in, in in die breë om oor erfenis te praat is om te gaan sê wat as ek sê ek aanvaar alles wat in my verlede gebeur het, wat is dit wat ek aanvaar? En as jy baie beperkte insig het op wat jy aanvaar, dan dan is jy nie eintlik besig om my tafel toe te kom nie. Ehm Gili ek het, ek het twee vrae. Ja. M miskien is hulle 'n uh, entjie van mekaar af, maar aan 'n kant wil ek weet, as ons dan nou sous sê, goed, daar's hierdie kollektiewe skuld. Ek dink skuld is dalk ook 'n 'n um, sterk konsep, maar as ons ja. sê ons stem definitief saam met hierdie het gebeur, ja. Ehm um, dan is my een vraag, wat doen 'n mens nou daarmee? Ja. En 'n ander vraag wat dalk tot 'n mate daarmee aansluit, is sou jy sê daar's internasionale voorbeelde? wat vir ons as Suid-Afrikaners kan dien as 'n as 'n riglyn of is ons die eerstes wat hierdie this South African project as ek dit so kan noem Ja, dis dis en hulle noem dit ook al so genoem, maar ehm um, jy weet ons sit met hierdie projek, ons moet hom maak werk. Het ons voorbeelde of moet ons hom nou maar uitwerk soos ek kan? Ek dink dis die geval, dit daar is min voorbeelde van waar dit regtig gepoges om dit reg te kry of waar dit suksesvol was. En ek dink dis 'n interessante gesprek rondom grondheid van wanneer wat nou gebeur. Want waar is daar op op hierdie skaal al regtig 'n vorm van wetenskaplikheid toegepas? Mm. En dit dit daar is nie baie voorbeeld nie. So tot 'n sekere mate is ons besig om die reëls te maak soos wat ons die game speel. Ehm um, ek dink wat die eerste vraag was oor as ons uh, ons maak ons nou as ons dan nou so sê goed daar daar was daar was bevoordiging ten minste vir vir baie jo. ek ek sal nooit op 'n punt kom wat ek werklik gereeld met met Afrikaner gemeenskappe wat ek vir jou kan beloof hulle <laughs> die woord voorreg sal nie gebruik om dit te beskryf nie. Ehm um, maar as ons dan nou so sê dat dat 'n groot hoeveelheid van ons het 'n mate van voordeel is dit dat ja, wat maak jy dan met ek dink ek dink is, is regtig op 'n op 'n baie eenvoudige plek ek, ek skuldgevoel is my uh, baie teenp aktiewe gevoel op die ou nê. Mm -hmm. So die idee is nie dat jou bevoorregting of jou skuldgevoel jou uh pacify en maak of verlam en maak dat jy niks gaan doen nie of dat jy of heeltyd ek is definitief een van daai persone wat die heeltyd rondloop met skuldgevoel wat soos 'n wolk oor my hang en ek is nie ek ek ek, ek wil aktief deel wees van die oplossings. Ek daar waar ek aanvaar daar moet sekere toegewings se maak word as ek berou het om daai te gesels. Ek lewe de definitief nie in ontkenning nie. Ek is nie onsensitief teenoor mense se seer en pyn nie. Ek maak dit nie af as niks nie. Ehm mm um, en ek dink dis wat baie keer in hierdie gesprekke opduik. Yeah. Ongelukkig word mense net bloot onsensitiefes teenoor pyn wat mense ervaar het. Ehm um, en seer wat mense gekry het. En en ek kan ongelukkig nie iemand anders se belewenisse vir hulle wil voorsei nie. Want ja. oh, dis dis 'n interessante punt. Ek wil eintlik ook 'n ander vraag vra. En dit is met betrekking tot nou hierdie toekomsvisie. Mm. So, ons het dan nou gepraat oor die negatiewe aspekte en so. Nou <laughs> Helen Zelle het baie groot moeilikheid gekom oor te praat oor dit. So ek gaan die daag gaan nie. Ja. Glad nie, glad nie. Dis nie die plan enigsins nie. Maar wat ek wil vra is dat vir baie Afrikaners wat ek mee gepraat, mm -hmm. voel dit vir hulle asof hulle ongeanker is. Hulle het nie half 'n gemeenschappelijke identiteit nee. Ik ja. denk meest kan het vinden, want we gaan in die toekomst. Maar moeten ons dan bij die verleden afschrijven? Moeten we ons dan zeggen wel, ons je direct focus op die toekomst, of moeten we gaan proberen om positieve goed te delen van die verledenheid? Zelfs al is het een beetje gevaarlijk. Ja, ek dink ek dink jy kan positiewe goed gaan uit alsonder om kolonisasie of apartheid te regverdig of dit te wil minder maak of die impak daarvan te wil beperk. Ek dink jy dit is die een sluit die ander uit nie. Ek dink ek ek is baie te trots op sekere goed wat gebeur het en, en wat wat ge, maar ek kan ook sê dat dit ten koste van ander mense gedoen is of net tot 'n sekere voordeel van 'n baie klein groepie. En as ek dit alles kan sê, dan dink ek is dit beter om 'n gebalanseerde uitkyk te hê op dinge. Ehm um, ek dink wat wat natuurlik hierdie gesprek interessant maak is dat 1994 is 25 jaar gelede. Hmm. So daartoe is baie goed sedervind gebeur wat mens ook moet in ag neem wat ook op die tafel is. En ek sê dis hoekom ons daai oomblik gemis het. En as ons nou daai oomblik weer wil aanspreek, gaan ons dit nie gaan ons nie kan time travel na dit toe nie, want nou is al ook 25 jaar se so geskiedenis wat bygekom het. Ek ek dink dis natuurlike as ons dan nou sê so dat wanneer mense wil kom by 'n erfenis en erken goed het die erfenis gaan nie noodwendig presies dieselfde lyk like, vir al 57 miljoen mense nie. Ehm um, maar dan is 'n belangrike punt wat mense aanraak en ek dink ons het nou al 'n paar keer vandag oor gepraat, is die gedagte van versoening. Ja. Ehm um, en nou versoening is 'n interessante konsep weer ens in en my woorde wat mense baie hoor. Ehm um, die gedagte wat ek altyd gehad het, is dat dit mense is wat mekaar ergens in die middel vind. En, en ek het 'n gedagte by jou toets. Ek kry baie baie keer die gevoel onder jong Afrikaners, in jonger as ek self. Ek's 25, so ehm um, ek ek kan ook die eerste president wat ek kan onthou is president Mandela. Maar ek praat van jonger ouens ins wat nou 16, 17 is. Wat baie van hulle voel maar goed. Ehm um, hy hy is tegnelik bewus daarvan dat hy nie noodwendig jy weet die feit dat hy die beste gespeel het gaan nie beteken dat hy nie in die span kom nie die feit dat hy die beste gedoen het gaan nie noodwendig beteken dat hy gekeer word nie en so aan. So hulle sit nou tot 'n groot mate met met 'n klomp uitdagings en nadeel vir iets wat hulle niks mee te doen gehad het nie. Ja, en dan kom 'n mens by 'n punt wat jy sê goed ons ons verstaan die hele gedagte van voordeel en ek dink ons het dit nou bespreek, maar kan 'n mens regtig vir ewig aanhou om te sê ons gaan aanhou om kindertjies wat geniaal absoluut niks mee te doen gehad het nie om vir hulle te sê mag grond op jou voordeel gaan hierdie en hierdie teenoor gedoen word of van jou weggevat word dis nee, dit nie ook ek, gevaarlik nie nee ek dink daai ek dink daai gaan 'n tyd moet kom waar mense sê oké okay, daar was nou genoeg tyd om daai voordeel uh jy weet gelyk te, te maak ja. of intaal of wat hulle koel in the mar variance omdat dit doen, moet daar regstelling plaasvind en dit voel vir my of daar al vir 15 jaar 'n debat is oor of regstelling moet plaasvind en jy ja. kan nie 50 jaar se beleid van spanneer 7 rand aan 'n wit kind en 1 rand aan 'n swart kind in onderwys daarsoop jy kan nie dit binne 5 jaar wil weggeslaan nie want jy twee of drie generasies gehad word toegepas is ja. so daai ek die die voorbeeld van 'n ouetjie wat nie gekies word vir 'n span nie is op die ouenne 'n baie klein gedeeltetjie ki, van kinders wat op daai vlak kans gehad het om in daai span te speel. So dis 'n kom ons sê dit afekteer 5 tot 10% van jong Afrikaners. Selfs met die kering. As ek met 'n jong persoon werk wat in 'n kering situasie is waar hy vir 'n vir 'n sekere kursus of vir 'n plek in 'n koshuis of so wil aansien, dan sê ek vir hulle: "Jy wat wat met die swart of die bruine ouetjie gebeur het het eintlik niks met jou uit te doen jy kompeteer met die wit ou langs jou of die wit meisie langs jou en as hulle beter was jy is gaan hulle inkom en dis dis 'n gegewe wat hulle moet aanvaar so partykeer dan ek ek het neigig te hoor wat met 'n ma wat klaar dat haar kind se mediese kêring gehad en toe sê ek wat se kind se punte gewees toe sê die vrou nee sy het 4B en 2A's gehad toe sê ek mevrou mogie saak as of hulle net wit kinders gekeer het en jou kind se so in agvulle ingekom vir medies nie opunte is nie goed genoeg nie so ek is ek is bekommerd ook daaroor dat dit 'n tipe uitlaat um, get out of joke of this means om net om te sê uh, regstelling beïnvloed hele generasie dis 'n baie klein gedeeltetjie wat regtig wat geïmpakteer word deur plek in 'n sportspan plek in 'n kollegehuis plek in 'n graadkursus Ek so, ek weet ek sou stem saam saamstem met die sportspandering my bekommernis met iets soos die graadkurses ding is daar's 'n bepaalde beskouing dink ek van onderwys dat daar so gepaard gaan wat ek nie heeltemal mee saamstem nie en dis een van uitsluiting waar daar's 'n sekere aantal posisies in die ekonomie beskikbaar is hierdie en ons moet daai posisies nou op 'n ander manier rangskik en ek ek dink dis 'n teenoorproduktiewe manier van dit doen dis nie soos 'n hmm. sportspan nie want die ekonomie groei soos ons aangaan en my ek dink kyk universiteit is 'n afval speelietjie in, in uitsluiting Ja, waar, maar mos dit is nog nie nuwe studente kan nie, het, kan nie opdaag nie. Nee, is nie nie. is ie net daaroor nie. Selfs toe daar genoeg was, was daar nie. Dis 'n speletjie en uitsluiting. Ja. Party mense kan dit bekostig, party mense kan dit nie bekostig nie. Party ja. mense se skool jare was goed genoeg om hulle kanse gee party nie party weet of van party weet nie of van nie so daar's in elk geval uitsluiting nie wie is die enigste vorm van uitsluiting dis dis ons is ons eintlik besig om ons eie neus af te saag want ons is besig om te gaan net te sê ons het sekere vereistes wat ons stel wat nie gebaseer is op wat die beste is vir ons land en ekonomie en die algemeen nie ja beteken dit eintlik dat bringe, bringe die mense bring dinge terug br ons ons bringe terug na erfenis oor wat die fokus oh, ja, is van die lewens ja. so, wat ek probeer ja so wat, maar, vir my gaan dit daaroor om te sê as jy 'n 18 jarige is wat nou klaar maak met matriek en jy moet nou kyk na jou jou toekomsopsies. Ehm um, as jy byvoorbeeld in 'n huis geword geword het of in 'n gemeenskap grootgeword het wat heeltemal apartheid ontken het, wat dit kan wegverdedig en wat en jy het glad nie 'n begrip vir wat daar gebeur het nie hm. en jy ontken daai gedeelte van jou erfenis, dan gaan dit natuurlik vir jou glad nie sin maak dat jy nou op grond van jou ras uitgesluit word nie. As jy grootgeword het in 'n geskiedenis, in 'n huis en in 'n skool en 'n gemeenskap waar daar vir jou gesê is dorp was dit so 'n party, dit was goed en dan was sleg. Ons het daarbey gebaat, ons baat tot 'n sekere mate vandag nog daarbey en om daai agterstande in te hul is daar 'n sekere mate van regstelling wat moet plaasvind, dan gaan jy dink ek baie beter perspektief daarop kan hê. Ek dink ek stem jou en ek dink en ek, ek dink daasel sit belangrik vir media, vir ouers, vir burgerregte groepe, vir, vir kerke om, om voor kinderen zo'n gezonde perspectief te geven. Kijk, ik stem je ook een kind op 18 naar zijn slag over die wereld in te stieren, is het hmm. meest ontmachtendste ding wat je kan doen. He, je bemachtigt je nie, kind niet. Zoals hmm. so ik met een kind praat wat 18 is, wat op elke manier eindelijk bemachtigd is, maar dit menigel na ilewe kyk is ek is 'n slagoffer dans ek baie bekommerd is oor daai kind. Kyk, ek stem heeltemal met jou saam. Ek dink mense moet praat oor die verlede, maar so, my ervaring was 'n baie gerondeerde perspektief op. Hierdie is presies wat apartheid betekened, dis wat die presiese wetgewing was. Dis hoe dit die mense geaffekteer het. Nie net ja. op papier nie, maar ook in praktyk. Ja. Maar aan die ander kant, ek weet nie of my perspektief heeltemal ek is nie 'n groot aanhanger van groepsidentiteite nie, want hmm. aan die einde van die dag om te gaan net te sê dat ek noodwendig 'n sekerde posisie is asvol vir my ras. As dit is 'n statistiese feit, maar dis nie 'n persoonlike feit nie. Ja. So die, die probleem is dat beleid soos bevoorderregtelende aksie wat ook ons erfenis nou geword het uiteindelik. Ja. Bevoel vir my soos 'n bietjie van 'n onbillike las op die jy's die mense wat die swakste af is in die Afrikaanse gemeenskap. Want dink so daaraan, hè. Soos ek jy sê, daar's 'n klein hoëskel uit mense relatief hmm. wat keer en kan kry vir universiteit in die eerste plek. Nou die punt is, alkes redelik goed af gewees. Jy's omdat ek bevoorreg genoeg wees in my eie gemeenskap om in van die beter skole te wees en beter onderrig te hê en ook gedagkoers ensovoorts. Maar dis juist diegene wat die swakste sosio-ekonomies af is, uit ja. die Afrikaanse gemeenskap wat ons die meeste benadeel. So dis asof die mense wat die meeste voordeel getrek het uit die vorige bestel, is die mense wat dan uiteindelik die meeste voordeel trek uit die bestaande bestel uit. Ja. Ek weet nie of dit heeltemal maklik vir my is. Maar dis so dis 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 hoekom dit wonderlik is dat daar 'n plek soos Akademia is mm -hmm. wat sê kom na ons toe, jy's wit ons wat by ons. Ek dink ons is in 'n ongemaklike fase in ons geskiedenis waar ons foute gaan maak en waar seker goed nie in jou guns gaan tel nie. So ek dink om om te baat by 'n groepsidentiteit wat in wet was en dan jou te wil losmaak van daai groepsidentiteit as dit ongemaklik raak, is 'n leukse posisie om in te neem. Want want die wet het jou as 'n groepsidentiteit bevoordeel. Verstaan jy? So 'n uh, daai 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 groep in in kom ons net met uh Adam Blankes is, mm -hmm. is is ek baie um sensitief teen want ek kom my ouma was deel van die Adam Blanke projek op die oewers van die Orange rivier wat die NG kerk gehou het en hulle het Uh, in die in die 20s en die 30s was dit ek weet nie of hulle bewus was van die projek en hoe dit gewerk het nie en op die ouene was hulle nege kinders wat elkeen 'n vorm van 'n um, kwalifikasie gekry het om aan die regering dit toe gelaat het en het daai kinders op die een op 'n persoonlike vlak ook elkeen vir mekaar gesorg en het ai daai nageslagte ongelooflike goed uit gekom. So ek dink daar's ook 'n gedeelte wat sê uh, hoeveel met die staat my bemagtig en hoeveel met my eie gemeenskap my bemagtig en hoeveel verantwoordelikheid moet ek self vat en en daar waar ons kan help met ons help. Maar ek dink dit ons kan 'n hele diskurs voer op die punt van uh, baie klein minderheid. Ek ons het ons het so minuut oor as ek vir jou so sê as jy mos wil dit braai. O oh ja, medium rare, as as julle gewonder het. Nee, <laughs> <win>. as jy <laughs> as jy een ding kon doen vandag om te sê, ehm um, hierdie is hoe ons 'n erfenis vir alle jong Suid-Afrikaners gaan kweek. As jy vir my in 30 sekondes kan opsom wat sou dit wees, hoe sou jy die pad vorentoe in terme van erfenis. Ek dink as mense tuis voel, kan jy vir hulle erfenis gee. As hulle veilig voel, as hulle gemaklik voel, as hulle voel hulle kan nie bly. En ek dink hoe ouer jy word, is dit 'n baie meer kognitiewe besluit wat jy neem om te sê ek is toegewy tot die land. Ek kies om hier te wees. Ek kan op ander plekke wees, maar ek wil hier wees en ek is bereid om deel te wees van ongemaklike gesprekke. Hmm maar ook deel van die oplossing hmm. in plaas daarvan om myself heeltemal te privatiseer uit hierdie uit hierdie situasie uit en ek dink as jy dan as as ons dit kan regkry dan kan mense begin om 'n nuwe erfnis te skep op 'n baie op 'n kaniese manier wat ek jou woord kan gebruik. Nee, baie baie dankie. Ehm um, dankie Ghili wat ons gas was vandag. Vir jou Zee. as as kykker en as luisteraar, julle kan natuurlik luister op Marula Media, ook kyk op YouTube. Uh, julle kan ook op uh, op Twitter en op Facebook saam met ons praat en deel van die gesprek wees en eh uh, deel Christus met jou vriende. Tot volgende keer.